Welkom by ons video oor projekhulpbronbenutting en skeduleontwikkeling. Vandag fokus ons op die bepaling van die nuutste begin- en eindtye vir aktiwiteite, 'n sleutelpunt in die effektiewe bestuur van projektydlyne en die vermyding van skeduleoorskridings. Die nuutste die begintyd is die laaste moontlike oomblik waarop 'n aktiwiteit kan begin sonder om die projek te vertraag. Net so, die laaste eindtyd is wanneer 'n aktiwiteit voltooi moet word om te verhoed dat daar op volgende take of die projek se einddatum beïnvloed word. Deur hierdie tye te bereken deur 'n terugwaartse deurloop vanaf die projek se einddatum, kan jy identifiseer kritieke take en bestuur dryftyd. Ten slotte, om die nuutste begin- en eindtye te verstaan, help om die projektydlyn te handhaaf en verseker doeltreffende hulpbrongebruik terwyl kritieke take bestuur word. Dankie vir die kyk.